Amen. Halleluja. Dankie Here vir hierdie oggend. Dankie dat U vir ons lief is. Dankie dat U vir ons omgee. Maak nie saak wat lê oor die berg, ander kan die berg nie. Ons God is met ons. Met ander woorde, of kom ek stel dit so, as ons hom saamvat. Ons kan oor 'n berg klim sonder hom en disaster beleef. Of ons kan met hierdie God oor 'n berg klim. En ons hoef nie bekommerd te wees nie. Because He lives, I can face tomorrow. Amen. Kom ons sit so 'n bietjie. Prys die Here. Dankie. Amen. Dis rustig. Sit so 'n bietjie te oog. Kom aan. Prys die Here. Dankie vir die worship. God sê hy kom woon onder die lofsange van sy volk. Dit beteken as jy by die huis per dag een of 'n paar worship liedjies aansit. Hoor nou mooi net. Baie mense speel die heel dag worship. Ek praat nie daarvan nie. Ek het al gesien waar demone na worship musiek luister. Hoor gou mooi, as jy saam sing en worship ten minste vir 15 minute elke dag, dan kom die deurbraak. Nie net luister nie. God het jou nie gestuur om die worship te luister nie. Hy wil deur jou gehoorship word. Jy moet saam sing, jou hande oplig en sing en depressie sal gepad, berge sal gepad, klomp dinge sal gepad. Nou ek wil so 'n bietjie net praat oor die berg. Terwyl ons so ry, kry ek die woord oor die berg. Maar ek kry niks woorde nie. En gisteraand toe begin ek kry ek eers die woorde oor die berg. Daar's almal van ons in ons lewenstyd is daar 'n berg. Nie net een nie, 'n paar berge. En jy kan of hierdie kant van die berg bly en stagneer of jy kan oorklim. Ons ken die storie van die vrouens en ek het nou alweer die storie amper half vergeet en dis 'n skande van die vrouens wat oor die Drakensberge geklim het. En oor is mos Drakensberge om Otty. Die voortrekker vrouens. Hulle het oor geklim. Is hulle wat daar in die Noord-Transvaal beland het. Dis hoekom die blou bulle so goed kan rugby speel. Die ander wat nie oorgeklim het, het in die Wes-Kaap beland, die WP. Hulle het nie so, hulle is nie bergklimmers nie. So, maar dit is nou maar net daarna. Oor die berg, vir my en vir jou in hierdie leeftyd is daar nog berge. Daar's ook 'n berg wat ek en jy moet oorklim op 'n dag. As Jesus nie binnekort kom nie, is daar 'n berg. En aan die ander kant daai berg is daar 'n doodsvallei. Daar is in elkeen se lewe 'n berg wat ander kan die doodsvallei is. Hy sê die Here is my herder en niks sal my ontbreek nie. Al gaan ek deur 'n dal van doodskade weer. Ek gaan nie vrees nie. As jy vrees vir doodgaan, jy mag 'n bietjie wonder en onseker is oor die onbekende, dis menslik. Ons het nog nie eintlik almal doodgegaan hierdie. Dat ons weet wat aan die ander kant kom nie. So, 'n mens is so bietjie versigtig vir sekere goed. Gaan daai engel te vinnig vlieg met my? Gaan hulle met jou gesels hier op of is dit 'n skielike trip of wat gaan aan? Maar ek en jy het 'n berg, 'n laaste berg eendag. En dit is die berg, aan die ander kant hom lê die doodsvallei. En op daai doodsvallei kan wees dat jy jou eie berg voor jou inskuif weens dwelmverbruik, weens drank, weens verkeerde keuses in die lewe, kan jy 'n berg voor jou inskuif wat jy oorgaan en as jy hom oorgaan is jy in die doodsvallei en dit was nog nie God se tyd vir jou nie. Vergeet die woorde wat almal sê, dit is nou maar die tyd van die Here vir jou. God het nog nooit besluit die tyd gaan wees dat een om doodstuk aantik nie. Op die 13 April. God het dit tog nooit besluit nie. Sekere tye, ja, dit weet ek ook nie hoe dit werk nie. Van watter ouderdom, wat klein, groot, ek kan nie by God se raadsbesluite alles my slim hou nie. Maar so waar as wat ek hier staan,
Daar's party doodstydings wat nie van God af was nie. Wat nie moes gebeur het nie. Ek sê vir jou vanaand, as jy uitgaan en jy gaan suip drank en jy is in 'n ongeluk, dit was nie God se beplanning dat jy daai aand moet suip en daardie aand moet sterf nie. As jy van HIV sterf weens hoerery, sê nie HIV op 'n ander manier opgedoen nie. Weens hoerery. Was dit nie God se plan dat jy so moet sterf nie. Maar kom ons praat 'n bietjie oor hierdie berg. Ek wil vir jou sê, en vandag wil ek nou nie oor Suid-Afrika praat, ek wil oor ons praat. Hier's 'n berg vir ons as Christene in Suid-Afrika. Laasweek het Cyril Ramaphosa die haatspraakwet geteken. Ons is amptelik 'n vervolgde land. As dit 'n haatspraakwet was om werklik die citizens te beskerm teen haat, dis iets anders. Maar as jy jou woorde goed kies, ek het lank terug agter in my Bybel geskryf, 20 jaar, 15 jaar terug, liefde en genade en verstaanbaarheid en ek dink die ander woord, verdraagsaamheid, gaan woorde raak van vyandskap teen ons. Goeie woorde, wat teen ons gebruik gaan word, in vyandskap. As ek luister hoe dit aangaan in die politieke realm, en hulle sê almal, hoekom kan man en man nie meer trou nie? Dis liefde. Mense mislei die woord, maar dis nie wat ek wil praat nie. Ons is in 'n diep verknorsing, nie verknorsing nie, ons is sommer diep in die moeilikheid. Maar vir die kind van God wat bereid is om klaar in die tronke kerk te begin, jy sap, dit gaan nie lekker wees sonder jou familie nie, maar dis nou hier. Die pastoor wat dit sidestep, baie sal dit sidestep, want baie het nog niks gedoen nie. So hulle gaan net voortgaan om niks te doen nie, as hulle ook in die tronk kom nie. Ja, obvious gaan ons sekere woorde, ons moet ook opreg wees soos 'n duif en versigtig soos 'n slang. Ons gaan nie kompromieer nie, maar ons moet regmaak vir ondergrondse kerke as Woensdag daar nie draai kom nie. Hoor julle wat ek sê? Ons moet alreeds gereed gemaak het vir ondergrondse kerke as Woensdag nie 'n draai kom nie. As mense wat werklik nie weet wat om hulle aangaan nie in hierdie land nie. Want hulle sit en stuur nog WhatsApps rond van teorieë en soos een nou weer. Vat jou eie pen saam. Ayene tog. Maak net 'n som. Jy het 60,000 penne plus minus nodig. Net om in elke een se hand te sit wat vir jou 'n pen moet gee by die verkiesing. En hulle gaan opraak want daar's 20 miljoen mense wat stem. So jy het baie meer as 60,000 penne nodig. Iemand moet hierdie penne vervaardig het en iemand moet hulle skelm gaan uitdeel sonder dat hulle by iemand uitkom. Hoor gou mooi, hulle is skelm. Maar die pen ding, regtig? Besit ons nog die Heilige Gees van ons? Regtig? Gister kan ek amper op my foon werkie soos dit flat van vat vir jou pen saam. Nou verdwyn. Daar gaan nou 3000 hierdie 'n grotering gaan nou 3000 stemme gedoen word. As hulle dit uithaal het al 3000 nou verdwyn. So nie een party het nou asseblief. Mense kom ons raak net groot ook. Daar is korrupsie, maar kom ons raak net groot. Regtig, ek dink ons moet by God uitkom. Ons moet 'n binnekamer verhouding hê, dan sal ons seker goed net weet. Maar Amerika het woorde, 'n hele lys woorde al op haatspraak. Hulle het nou reg nog bygevoeg. So simpel as jy sê iemand is simpel, gaan jy tronk toe. As jy sê jy drink te veel, tronk toe. Jy het abortus gedoen, tronk toe. Suid-Afrika het nie 'n lys woorde gebygesit nie. Hulle het aan die regter oorgelaat om elke woord kan hy besluit was 'n haatspraak. Kan ek vir julle sê tot julle grappies man en vrou wat vir mekaar stry in die huis en sê trek uit hierdie huis uit, jy's 'n simpel vrou, is haatspraak. Klomp moeilikheid. Maar het jy geweet dat hierdie hele Bybel van begin tot eind nou vol haatspraak is? Daar's 'n geween wees en 'n geknars van die tande, dronk toe.
'n moordenaar kom nie in die hemel nie, tronk toe. Daar is nie 'n ander God nie, alleenlik Jesus Christus, tronk toe. Dit is laasweek ingeteken. En weet jy wie moet ons bedank? Nie Boland Bank nie. Die Christenkerk in Suid-Afrika. Daar was wat opgestaan het. Daar was 99,9% wat niks gedoen het. Ek wil net eers sê, as ek hierdie uitlating maak, ek het nou in, hoeveel maande is dit nou? Januarie, Februarie, Maart, April, Mei. In 5 maande het ek nou baie mooi dinge ook in Suid-Afrika gesien. Christene, daar is 'n groep wat hulle is wakker and alive. Hulle is wakker. Daar is kerke wat bel as ons nog op die pad is, sê hulle, kom slaap in ons kerk. Kom stort. Ons het kos. Ons wil geld oorbetaal. Dankie wat julle doen. Daar is kerke wat wakker is. Ongeveer 12 van hulle in Suid-Afrika. Ek dink ons kan 'n bietjie bytel, almal het dit gesien nie. Maar kan ek ook vir jou sê, ons het ook in hierdie tyd gesien hoe kerke vyande is. Dat hulle vir jou reguit sê, ek sal nie die Christenpolitiek promote nie, want ek het 'n DA ou in my kerk. Weet jy wat jy sê? Die ou wat verantwoordelik is vir die 710 babas wat môre weer doodgemaak word, ek beskerm hom liewerster. Ons het ver gevorder. Ons het ver gevorder. Ek wil vandag vir julle sê, hoe meer ons op beweeg het, het ek gesien, hierdie is 'n geestelike ding. Hierdie is nie so baie fisies, politiek nie. Hy is verskriklik geestelik. Mense, dit is hier by ons deur, maar as jy 'n gewone Christen is, sal jy nie vervolg word nie, jy het geen bekommernisse nie. Jy sal niks oorkom nie. Glo my, in China is daar kerke wat niks oorkom nie. Hulle werk saam met die staat. Jy sal dan niks oorkom nie. Moet net nooit 'n stand maak teen abortus nie en teen ongoddelike wette nie. Dan sal jy niks oorkom nie. Ek wil aanhaal vandag met Richard Wombrand. Hy's nou al oorlede. Ek dink sy bediening leef voort as Engels, wat is daai naam? Martyrs of Christ, so iets. Hy sit tussen 400 mense toe die politieke stand baie swak is. Sit hy tussen ministers en almal, hy's 'n pastoor. En hulle het ook so liggies beginne. Nog eintlik baie ligter as waar ons nou is. En sy vrou sê vir hom, dis op 'n radiostasie in Roemenië. Sy vrou sê vir hom, Richard, staan op. En was die skaamheid van Jesus se gesig af wat hier aangaan, hoe pastore saampraat. Nou ek kan vir julle vra vir ry hulle hoe pastore saampraat met die ANC, met die EFF, daar's pastore EFF pastore wat saam skree kill the boer, kill the farmer. Hoe dit ding is as jy dit? Hoe is jy 'n DA pastoor wat sê abortus is fyn? Hoe is jy dit? Maar hoor gou mooi. En hy sê, my vrou, as ek hier opstaan, gaan jy vir lang tye sonder 'n man wees. En Richard Wombrand se vrou sê hierdie, ek is liewerster sonder 'n man, as met 'n lafaard in die huis. Dis maklik om dit te sê vanoggend. Se ander ding, ek het gister sit te dink, eergister, as ek aan Kimberley in die tronk instap, instel hy waai vir my. Dit gaan nie lekker wees nie. Maar waaragtig gaan ek my God nie verraai nie. As dit moet kom, dan kom dit. So by the way, die human rights, hulle is oulike klomp wat saam met my gewerk het, het die saak teruggetrek, die ander mense het baie bang begin raak. En toe hulle hoor die kameras wat ek aanvra vir die hof, en dat dit op YouTube moet uitgesaai word. Ok, so hulle het die saak teruggetrek. Ek is spyt, maar dit is so. Ok, kom ons gaan aan. Maar ek wil vir jou sê, daar is 'n berg. Vergeet nou van die vervolgingsberg. Daar is 'n berg, aan die ander kant die berg. By party berge is daar blessings. Dit wil ons Christene hoor. Nou kom ek praat 'n bietjie daaroor. As jy bereid is om nie meer net stil te sit hierdie kant van die bergie, maar 'n tree te gee en nog 'n tree en by soos Josia te wees, 'n eentjie te klim en soos Moses te wees, tot bo die berg te klim en hoor gou mooi en dan aan die ander kant af te klim.
sê ek vir jou, en soos God vir Moses gesê, trek 'n slag weg by hierdie berg. Hoor gou mooi, ander kant hierdie berg, baie berge, is daar, ek wil nie woord gebruik rykdom nie, want ons moet nie jag vir die rykdom nie. Ons moet jag vir die rykdom in Christus. Maar toch het ons geld nodig, so kom ek praat 3 minute oor geld. Baie mense mis geld in die lewe, omdat hulle oor die berg wil klim nie. Baie mense mis blessings, omdat hulle oor die berg wil klim nie. Baie mense mis baie blessings, omdat hulle nie wil een bykie uit hulle gemak uitkom nie. Hoor gou mooi, vat die kans, en kom met jou gemak uit. Vat een bykie die kans, as jy boer is, sorry Panene, laat ek op jou pik, boer pik dag, en vat jou matras, en sê vir Dani, vanavond slaap ek hier saam met jou, en ek gaan slaap in die ander kou, sê toch net hoekom, en sê vanavond bid ek, vir ons huisgesin, ga nie saam slaap, en ek stel my wekker, elke uur, en soos jy aan die slaap raak, en raak jy wakker, en bid jy weer vir jou, kom net uit jou gemak uit, en begin bid, da's blessings, ander kan die berg verbaie, denk jy, dit was vir my lekker, om net rond te ry 32.000 kilometer, voor ek ry toe, denk ek, 32.000 kilometer, gaan speel my gouwe game, met hierdie games, wat die karre so vinnig ry, hulle crash, 32.000 kilometer sonder een ongeluk is net Godse genade. 32.000 kilometer wat ons besluit het ons gaan toe ons nog nie 10 rand het nie. En nog nie een dag gesê het, sal daar geld wees nie, dit is net altyd daar. Ek wil net weer vir jou sê, toe ek besluit ek ry, ek het die aand gedroom, ek vertel hom een van die laaste kere, ek het van laas jaar februari af, elke bord kos, seker kan jy tel 20 keer het nie gedoen nie, kom ek sê maar 20 keer, maar ek dink eerst dit soveel nie, ek het vir niemand het gesê nie, maar van laas jaar februari af, het ek elke keer na kos gekyk, en een kos net in my kop gelos, stel hulle net brood en vleis daar gesit, dan kan ek niks gelos het, alhoewel vraag, ek het nou 40 dae, dit ook gelos die brood, behalwe een aan te hamburger. Maar, ek het elke, ek vertel hierdie ding nou om te spog, ek wil jou aanmoedig, student, van laas jaar februari, en ek het eers gebid, deurbraak, eers moet ek betrokke wees, in hierdie ding, want dit is baie goed om betrokke te wees. Toe gaan my gebed later oor, toe ek beantwoord is, deurbrake, deurbrake, daar staan ek voor kos by mense, sê ek vir niemand iets, as ek net die groenboontjies, of dit wat ek betek hier die meeste graag wil hee, los, betek hier het ek die lekkerste gevat, en die swakste gelos, ek het maar so ge, maar ek het elke keer geneem, deurbrake, my onthou, en hoor gemooi, en toe gaan ek oor in, Can a Nation Be Born in One Day, van Oktober af, en ek bly dit uitspreek, Can a Nation Be Born in One Day, en vraag my span wat saam met my was, as hulle wil eerlik wees, wat het ons gedoen, want hulle maak my so kwaad, as hulle sitte grappe maak op Facebook, en dan denk die mense, ek jok vir die mense oor die eetery, maar in elk geval, want hulle druk ons nou tomatiesaus, met een strooitje in die tomatiesaus ding, en dan, een keer in die 40 dae drink ek gaskoeldrank niks nie, wrachtig die een keer wat ek om drink, drink ek tomatiesaus, ek moes voor en toe gespoeg het, en nie saun toe nie, maar ok, moet so, was een baie goeie span, maar oor gou mooi, dat kos iets, Jesus het klaar betaal in die kruis, maar as jy, Paulus sê, kruisig jou lichaam, en maak om diensbaar om oor die berg te kom, toe ek begin die bid ken, en hy sê, en hoor mooi, toe is die groen licht kry, ons het eers unity gesoek met baie partijen, ons het Pretoria toe gery, en met 5 gepraat, later met 7 partye, gesê wil hulle so saam met julle gaan, maar hulle wil net saam met die ungodly gaan, en toe besluit ons, dan is dit tyd vir nuwe wyn en 'n nuwe wynsak, nie om ons eie koninkryk te bou, en dit kan ek vir jou verseker, ek het gekyk na onafhanklik, na dit,
En as mense vir my kom sê staan onafhanklik en sê ek gaan nie my eie koninkryk bou nie. Ek wil God se koninkryk bou. Daar moet 'n toekoms wees soos ek my bediening gebou het. As ek môre dood gaan, gaan die bediening aan. En weet jy, gaan sit maar weer jakkals. Ek sien jy's lekker wakker. Check die skape. OK. Maar in elk geval. En hoor gou mooi. Dan is daar op 'n tydjie, ek vertel uit my verhaal uit vir jou iets om in jou situasie dit te doen. Op 'n oggend toe roep ek vir Corlies. Weet jy wie was dit nog nie? Na my huis toe. Thionay, Maritza, Ry het later aangesluit om Otti, en ons sit om die tafel. Ek sê, ons gaan begin. Soos die daai dag begin het, is moeilikheid gaan. Ek sê, ons gaan begin. En soos ons 'n wet skryf, dan stuur ons hom deur na ander leiers toe. Na advokate toe, na dokters toe, na professors toe. En dit was nie 4 dae nie. Dus hashtag hope for SA up and running en kom daar 'n naam en alles en mense klim in en hulle val hy werk uit ons hande uit en hulle hardloop leiers oor hierdie land. Dit het gekos iemand moet 'n oggend sê kom tafel toe. Kom tafel toe. Wil dit nou nie op sosiale media sê nie. Maar dit kos ook partykeer om nee te sê vir 'n posisie. Ek het die nommer 1 posisie gehad. Ek het gesê nee. Want ek moet na God luister. Al begin ek alles, luister jy na God, wie moet daai posisie hê? Mense stuur nou nog, jy's die een, jy's die een. As mense wat sê, nou gaan ek nie vir julle stem nie, want jy moes daarvoor. Luister, ons moet na God luister, wanneer is jy in watter posisie? En ek dank die Here vandag, kom ek sê vir jou, my leier, en ek smeer die botter om sy mond nie, hy kan nie eers baie Afrikaans luister nie. So hy leer my hoor nie. Alhoewel, hy kan hom so 'n bietjie gooi. Maar hoor gou mooi, ek soek nie ander een nie. Ek sou dit nie soos hy kon doen nie. Dis nou maar net so. God sit jou in 'n posisie en wees in jou posisie. Wees in jou posisie wat God roep. En kan ek vir jou sê, die Here het besluit, of nie besluit, hy het lank besluit, hy het besluit, julle moet beweeg oor die berg, dan sal ek saam met julle beweeg. En ek slaap en ek droom, van laas jaar Februarie, ek vertel my verhaal, dat jy dit kan gaan toepas by jou. Van laas jaar Februarie bid ek, gee my 'n droom, moet ek betrokke wees en by wie? En ek roei. En ek hou samesprekings met party en party raak kwaad en sê, hoe kan jy nie wil saam met ons wees? Jy sê, ek kan mos nie vir jou belieg en sê, ek is saam met jou, môre sê ek nee nie. Ek moet by God hoor. En ek kry geen droom nie. Ek kan nou vir jou sê, ek dink 365 dae uit 'n jaar uit, maar kom ek sê 200 keer het ek het gebid tot nou toe. Elke aand. Iemand vir 'n pastoor wil leer, 'n sendeling wil leer, 'n beraader wil leer, 'n evangelis wil leer. As iemand verslaaf is op drank, dwelms, enige issue, ons almal het issues, dan stuur jy ook vir my e-posadres.